So vandag gaan ons so 'n bietjie leer hoe om jou eie digitale online plakker te maak of online sticker. Gaan na Google, tik in Artaeter en klik op dit. Wanneer jy op die webtuiste is, sal jy sien daar is verskillende effects en verskillende template wat jy natuurlik kan gebruik. Elke template is anders en jy kan die perfekte een kies vir jou leerders. Hierdie is 'n lekker aktiwiteit wat jy in jou klaskamer kan doen, net om so 'n bietjie hulle kennis op te toets, om te kyk of hulle stap vir stap 'n voorwerp kan teken. En ek sal byvoorbeeld, om dit makliker te maak en vinniger, sal ek eers begin met die 6 template, die 6 blokkies, en dit gee vir hulle die kans om so 'n bietjie te speel met hulle kreatiewe denke. So ek klik op die template en gaan na print en print dan natuurlik die bladsy. So nou is my bladsy geprint en ek kan begin met my skets. Vir laaggrade, probeer asseblief om vir hulle te sê om nie die blokkies buitekant in te kleur nie, want dit is waar die kode gescan word. Nou is my sketsie stap vir stap voltooi. Ek gaan nou nog so tweede enetjie maak, net om vir u nog 'n voorbeeldjie te wys. Wanneer jy klaar is, neem 'n foto van die sketsie, maak seker die kode word ook in die foto geneem. Gaan nou weer na Artaeter toe. Kyk daar bo vir uploader. Upload die foto. En nou gaan ons wag tot die foto wys, die sticker gedoen is en u kan dit download vir u leerders ook. Wat lekker is van hierdie aktiwiteit, as u u leerders toelaat om hul selfoon in die klas te kan gebruik, kan hulle self dit doen. Hulle kan self die foto neem en self hulle foto upload op Artaeter. Dis 'n baie lekker aktiwiteit. Ek laat van my leerders ook mekaar help wat nie selfone het nie en hulle raak so opgewonde. Vir grondslagfase onderwysers, u kan hierdie gebruik om emosie ook uit te beeld, dat leerders die verskillende tipe emosies uitbeeld. As hierdie aanlyn aktiwiteit vir u sal werk in die klas, print dit, laat die leerders teken en geniet die opgewondenheid wat daarmee gepaard gaan. Lekker dag.